Hey, goeie naam, dames en heren, baie baie welkom vanavond hier by die graad 12 ouwe aand. Het is nou 6 uur en het klink of ek die nuus gaan lees, maar ek gaan so hier en daar toch bykie mense net toelaat om die gesprek saam met ons by te woon. En ek wil VVV net vraag, as ons net kan seker maak die microfone is afgeskakel, die video's kan julle ook maar afskakel, dan gaan ons een bykie deurgaan hier vanavond se ouwe aand. Eerstens gaan ons, as ek net kan vraag, as iemand net vir my so vinnige aanduiding kom om my te hankie kan gee, of my klank reg is by julle kant, en of julle my kan hoor, dan daar sê dankie, baie dankie, ek waardeer. Dan, enige tyd ter loop van die gesprek, kan hier daaronder in die rechterkant is die chatroom, of soos meneer Ferry gesê, die klets, hokkie, kan hier daaronder enige vraag en goedkie skryf, indien hy wil hy ons moet daarna verwys of dalk antwoord. Ons gaan naar die aard van die saak na die tyd even vraag, maar al die vraag gaan pretty much in die chatroom hanteer word, so ek vraag my dat jy asseblief vir ons daar dit sal skryf in die na vraag is. En die na enige vraag is wat jy nie daar wil skryf nie, of voel belangrik is, en jy na die tyd vraag het oor dalk, wat dalk nie geantwoord was die loop van die aand nie, is die enige tyd ook welkom, om dan vir ons hoof direct een boodskap te stuur, met sy e-mail te stuur. Sy e-mailadres is dood eenvoudig hoof, @nellieshaar.co.za. Vanavond gaan die hoof praat oor die algemene sake, en daarna gaan ek vir Willie van der Merwe, meneer Willie van der Merwe is Adjekof Akademie, gaan hy bietjie ons gesels oor die akademie, waarna ons dan sal kyk as daar enige vraag was om dit te probeer hanteer, en dan groet ons vanavond. So, ek gaan dan nou sommer dadelijk oorgee aan meneer Ratting vir dan die algemene sake. Baie dankie. Dames en heren, goeie naand, ook van my kant af, Pieter, baie dankie vir die geleentheid. Dankie dames en heren, dat jy ons verwelkom daar in die huis, op hierdie, hier by ons nogal een koelerige aandjie. Hierdie is die tweede keer, wat ons op een virtuele manier, een ouwe aand hou, en dames en heren, waardeer ek daarvoor. Van my kant af, ek gaan so'n bykie gesels met jy oor COVID, en die eise rondom COVID, en die smeer, dan gaan ons een bykie praat oor die matriekjaar, en wat ek daar oor graag met u wil deel, en dan so'n bykie oor die bestuur van die skool en finansies ten die einde van ons gesprek. So dames en heren, as ons vinnig een bykie kan gesels oor COVID, u is bewus daarvan dat daar sterk toename is in die infeksie gevalle by die skool of skole in Suid-Afrika, nie net in Nelspruit nie, by Nelspruit Hoërskool is ons geseend, ons is regtig waar min gevalle op hierdie stadium, weet ek nie van enige kind wat tans isoleer omdat hy of sy positief getoets is nie. So het wel een onderwijser wat meneer Stein wat COVID het, wat nou al vir so'n week en 'n bietjie nie by die skool is nie. So en ons gedagte gaan uit na hom toe, hy staan nog in die hospitaal. Maar dames en here, die toename in COVID gevalle maak die departement van onderwijs bekommerd. En op grond daarvan het hulle besluit om skolesport vir 'n oomblik te stop. En miskien moet ek net vir u sê, die inligting waaroor ek beskik, is doodgewoon dat die beplanning is eintlik nie om skolesport te stop nie. Die beplanning is om beheer te kry oor die infeksiekoerse wat in skole tans bestaan. U is bewus daarvan dat daar 'n klomp skole is, in Vrystaat en in Gauteng wat reeds toegemaak het en wat op so'n manier dan probeer om bietjie die infeksiekoers af te bestuur. Die doel met die skolesport was dan ook om te sê kom ons kyk net 'n bietjie of ons nie beheer kan kry oor die infeksiesyfers. Dit was wat die minister van basiese onderwijs Angie Motshekga, dit was hulle doel. Dames en here, sy het toe Staatskoerant, 'n konsep, het sy vir die vakbonde
en ander rolspelers beskikbaar gestel, waarop daar kommentaar gelever is, en dames en heren, verwag ek dat die staatskoerant met die nuwe regulasies hier na die einde van hierdie week toe sal beginne verskyn. Ons verwagting, en strook so 'n bietjie met die persverklaring, en dit is dat alle interskole sportcompetities, dames en heren, gaan stop of is gestop en gaan gestop word totdat die infeksiesyfers daal. Dit kan 'n 3 weke proces of 'n 2 weke proces wees. Ons hoop nie baie langer nie, dames en heren, dat ons dan weer 'n bietjie by speel kan uitkom. Ek dink, hulle het spesifiek kontaksport uitgesonder, maar kontaksport word deur die definisie van kontaksport deur die departement van onderwijs is netbal, hokkie en rugby, nie net rugby nie. Maar goed, hulle het dan gesê, die konsep is, oefeninge kan aangaan, maar wedstryde moet stop. Ondertussen was daar toen 'n persverklaring gemaak wat sê alles moet stop. Nou, Hoërskool Nelspruit se posisie tans, en dit is, ons gaan vir die kinders nog steeds die geleentheid gee om onderhewig aan die toepassing van die COVID-regulasies en protokol, gaan ons nog steeds die ouens geleentheid gee om te oefen, alhoewel die afrigters nie by kontak afrigting kan uitkom nie, maar miskien meer vaardighede en fiksheid en kondisioneringstype oefeninge, sodat ons kinders dan ten minste geleentheid het, dames en heren, om betrokke te bly, maar ook dan nou op 'n bepaalde vlak van fiksheid en van vaardighede kan vorder, sodat as ons terugkom, dat as hulle die beperkinge weer oplig, dat ons Nellies op die regte plek is om met ons sport te kan aangaan. So ek dink ons moet die saak met ons bietjie kans gee en kyk hoe hy uitspeel. Ek het vanoggend in die saal geleentheid ook met die kinders 'n gesprek gehad en gesê eintlik in 'n sekere sin is as ons verantwoordelik optree, dan kan ons dalk op 'n punt kom wat ons die infeksiekoers lekker afbestuur kry en wat ons spoedig weer met skole sport sal kan aangaan. Ondertussen, dames en heren, versoek ek die ook as ouers om maar vir die skool ondersteunend te wees en siek kinders by die huis te hou. Dames en heren, so dat ons regtig ook hier by die skool daarin slaag om die skool te handhaaf op 'n plek waar ons nie COVID-positiewe gevalle by die skool het of weet van COVID-positief nie. So hou asseblief jou kind by die huis. As jou kind positief sou toets, dan moet jy asseblief die skool laat weet, so spoedig moontlik, dat ons ook doen wat ons dan moet doen in terme van ons hantering van die onderwysdepartement. En dames en heren, as u dalk positief toets en die kind moet isoleer, omdat hy in kontak was met iemand wat positief getoets het, dan vra ons ook dat u asseblief die skool sal laat weet, sodat ons die COVID-omgewing so goed as moontlik bestuur kan kry, sonder dames en heren om ons bloot te stel. Lyk tog vir my, as ek so die pers sien en met kundige ouens gesels, of die virus jonger mense ook begin aantas, en dames en heren, dis nie 'n plek wat ons graag by wil wees nie. So kom ons sê vir mekaar wat die COVID-omgewing aan betref, lekker verantwoordelik, pas die protokolle toe en onder sekere omstandighede gaan ons dan probeer om nog steeds die oefeninge van sport en die oefeninge van die revue en so aan te laat aangaan en dit te monitor. Wat die matriekjaar aan betref, dames en heren, as ek bietjie met u daaroor kan gesels, ek is oortuig daarvan dat u kind het nou sekerlik al agtergekom dat die druk, die akademiese druk is aan die toeneem op hulle as matrieks. En die tempo waarteen personeel werk met hulle is ook aan die toeneem. So dames en heren, miskien is dit nou die tyd om vir jou kind te sê, soos wat ons ook vir hulle probeer sê, waar die sportintensiteit dalk nou so klein bietjie aan die afneem is as gevolg van COVID, kan ons dalk die intensiteit in terme van die akademie kan ons 'n bietjie verhoog. So kom ons sê, in plaas van speel, swat. Klink vir my so half of wat amper dieselfde is. In plaas van speel, swat. Ons versoek die matrieks om samekomste van leerders, dames en heren, by partytjies en kuiergeleenthede en so aan, te vermy. Want dames en heren, daar gebeur die kuier sonder die COVID-protokol en dit stel regtig die hele groep bloot en dit stel ook die skool bloot. So ek vra mooi dat u ook wat dit dan betref met ons saamwerk. Ons pas die protokolle toe by die skool, so goed ons kan. Terwyl ons dan nou praat van samekomste en funksies en kuiers, kom ons praat sommer oor die matriekafskeid van 2021.
Dames en heren, ons beplan wel om een matriek afskeid aan te bieden voor ons matrieks van die jaar, maar het gaan anders wees as die vorige jaren. Enerzijds omdat ons nie dieselfde plekke, venue, kan kry nie, en omdat ons in een pandemie is, dames en heren, kan ons ook nie so baie kinders onder het dak by mekaar hê, binnen ergens nie. So ons beplan een matriek afskeid wat een buitenfunksie gaan wees. Dames en heren, u kan so lang daarvan kennis neem, ons het een bietjie gaan kyk na verskillende plekke waar ons die matriek afskeid kan aanbied. Dames en heren, dit lyk of ons gaan regkom, ons is in die finale onderhandelingsfases en afhandeling van dit wat daar gebeur, en ek sal u weldra op hoogte hou daaroor, maar ons het die 31ste juli, saterdag, die 31ste juli, het ons geoormerk vir hierdie funksie, en hoop ons, dames en heren, dat ons dit sal kan aanbied vir die matrieks. In die aard van die saak, as die COVID, die infeksiekoers toeneem, en die aantal mense wat siek word, word al hoe meer, en skole word toegemaak, en funksies word verbied, en so, en dames en heren, dan gaan ons weer oor hierdie ding moet dink, maar vir die huidige, beplan ons een matriek afskeid, 31 juli, en is een buitenfunksie. Dit kan ek vir u sê. Examensake, wat die matriek jaar aan betref, gaan die van die Merwe met ons hanteer, so ek gaan nie nou daar aan aandag gee nie, ek geef hom graag die geleentheid om bietjie met u daaroor te gesels. Ter afsluiting van my kant af, dames en heren, ons doelwit is om hoërskool Nelspruit so te bestuur, dat ons die matrieks volle geleentheid gee om te ontwikkel, soos wat het moet, kognitief, emotioneel, dames en heren, sosiaal en dies meer. Daarom probeer ons maksimum geleenthede skep, te midde van die pandemie waarin ons is, om hierdie geleenthede vir die kinders te gee. Ons dink hier aan, ons het verlede week het ons so 'n bietjie gees van geleentheid by die skool op die paviljoene geskep, waar ons die eerste spanne bietjie voorgestel het aan die skool, het waar die matrikulante kans gekry het om so 'n bietjie hulle gees van, traditionele gees van gedeelte te kon hanteer. Dames en heren, ek dink aan, ons is bezig met insamelings, kersfees in die winter, een project van die matrikulante, waar ons vrijdag vir die kinders geleentheid gee om hulle skoene te skenk vir ons wat minder bevoorreg is. Ook een geleentheid waar ons so 'n bietjie met die kinders werk rondom loyaliteit en ook rondom dienslewering. Te midde van die pandemie gaan ons aan daarmee en probeer ons steeds om vir die kinders hierdie ontwikkelingsgeleenthede te gee. CSV, ons saal geleenthede waar ons geestelike inslag met die kinders ook steeds hard dryf. Dames en here, te midde van die pandemie kom ons probeer om die kinders ook op daai vlak regtig te ondersteun en vir hulle op daai vlak geleenthede te gee. Dan dames en here, en ek wil afsluit daarmee. Natuurlik kan ons net gesonde geleenthede bied en onderwys bied van gehalte, dames en heren, as ons finansies relatief gesond is. So ek versoek u as ouers, te midde van 'n baie moeilike finansiële omgewing en uitdagings wat u en ons ervaar, tog om prioriteit te verleen aan die betaling van skoolgelde, dames en heren, want daarsonder kan ons regtig die geleenthede wat die kinders moet kry, kan ons nie vir hulle bied nie. So, dis doodgewone versoek van my kant af, wat ek graag met u wil deel. Dames en heren, dan laastens, miskien maar net van my kant af, as ons terugkom by die sportomgewing, en ons kry weer kans om te speel, wat ek dink gaan gebeur, maar u het dalk, dames en heren, nie geleentheid om u kind te ondersteun finansieel om by sport betrokke te wees nie, dan bevestig ek maar net wat u weet, en dit is ons het 'n leerder ondersteunersfonds by die skool, waaruit ons regtig ook kinders, wie se ouers finansieel onder druk is, kan help. En ek wil regtig vir u uitnooi, om vir meneer Van der Merwe te kontak, of die afrigter, en dan te sê, u het hulp nodig, of u kind het hulp nodig, dames en heren, meneer Van der Merwe hanteer dit vertroulik, u kind gaan nie eers weet, dat ons bietjie ondersteun het uit die ondersteunersfonds uit nie, maar ek nooi u uit, maak kontak met die skool, kom en geef ons kinders geleenthede. Dames en heren, die pandemie is moeilik genoeg soos wat het is. Ons sal graag regtig ondersteun wat die kinders aan betref, ons sal graag regtig die onderwys wil skep wat ons moet. En as jy nou wil jy luister, wat so 'n bietjie oor die akademie en die eksamens en so aan gesels, dames en heren, dan gaan jy agterkom, ons is op die regte pad. So van my kant af, vir jy as ouers, dankie vir jou ondersteuning. Sterkte met al die goeie wat voorlê vir jy en die kind.
As dit nie lisensies is nie, dames en heren, dan is dit toelating by universiteite, wat alles nou moet gebeur, en dames en heren, verblyf by plekke, en dis meer baie sterkte daarmee, en dankie vir die geleentheid, dat ons met mekaar kon gesels. Baie dankie, meneer Jordaan, dit eindig my gedeelte dan. Baie dankie, excuse toch, baie dankie meneer Rating. Ek gaan nou gauw oorgee aan meneer Willie van Merwe, wat met ons gaan gesels oor die akademie. So ek wil net gauw hierdie PowerPoint hier in die gang kry en dan kan ons aangaan. Maar net myself. Goeienaand dames en heren, baie dankie vir die geleentheid om met jou met die akademie met u te gesels. Dames en heren, kom ons kyk bietjie na hoe dit met ons matrikulante gegaan in die eerste kwartaal. Hier is 'n verspreiding van al die vakke en die simbole wat behaal is. As ons daar bo kyk aan die linkerkant, 'n simboolwaarde van 1 is dan nou 0 tot 29 wat 'n druip is. En so gaan 2, 3, 4 tot by 6 wat 70% en 7 wat 'n onderskeiding is. As ons dan bietjie met die vakke afbeweeg, sal jy sien ek het enkeles rooi gemaak, wat sê by die BS is daar nog 'n klompie kinders wat vasgeval het, 7 wat gedryp het en 12 wat ek dink gevaarlik naby aan die draad boer, en dan by die IGO stoei daar ook nog 'n klompie kinders, so by die RTT, wat 'n teorie toets geskryf het in die eerste kwartaal, die prakties het minder getel, so duidelik was hulle nie lief om te gaan sit om die goede te leer nie. By die rek is daar 'n paar wat nog die somme hulle koppe die mekaar maak en so ook by die wiskunde. Res van die vakke sal jy sien, doen eintlik oor die algemeen goed. Kom ons gaan bietjie meer aan die regterkant toe, en daar het ek bietjie gaan inkleer die wat 'n hoë aantal of 'n hoë persentasie van die kinders dan nou of 70 of 80% het. En hier sal jy sien, is amper al die vakke ingekleer. Selfs die IT sal jy sien, is eintlik maar min getalle, maar as jy kyk na die res, is daar letterlik net een kind wat nog nie by die 70 is nie, so dis by verre die oorgrote meerderheid van die kinders wat daai kant lê. So alles in alles sal jy sien, daar's baie meer groen is as wat daar rooi is, wat sê dit gaan eintlik baie goed met ons matrikulante op die stadium. As ons kyk na die simboolverspreiding, dan aan die onderkant, aan die linkerkant is weer die ene, en dan aan die rechterkant is die 7's wat nou 80% is, sal jy sien dat oor die 800 van die simbole wat die kinders behaal het, is dan nou 'n 70% of hoër, wat by verre die oorgrote meerderheid is. Jy sal sien in die onderkant is daar baie min kindertjies wat nog swak presteer het, en dis eintlik maar die tendens wat ons graag sal wil sien, so ek hoop hulle kan dit regtig van hier af nog verder vat. Die slaagpersentasie, dames en heren, graad 10e, meestal oor verkeerde vakkeuses, so jy sien is daar nog 'n 15 wat het nie gemaak het nie, 'n 94% slaag, ek dink die graad 11 het dit meer begin reg kry, en by die matrikulante was daar net 2 wat het net nie gemaak het nie. Ek voorsien dat daai kinders dit wel gaan maak in die juni eksamen en in die rekord eksamen, so ons begroot nie dat daar enige matrikulant hierdie jaar gaan vasval nie, maar daar lê nog baie werk voor, ook vir die ander ouens wat reeds deur is. Kom ons kyk na die aantal A-simbole per leerder. Dames en heren, dit is 'n wesenlike getal. Op grond hiervan het die skole ondersteuningsentrum die skool laas jaar onder die top 15 skole in die land geplaas, op grond van ons matrikulante se hoeveelheid A-simbole per leerder. Nou, by die graad 8 en 9 is ons mikpunt 'n 3 onderskeidings per kandidaat, wat die graad 8 lekker reg gekry het, die 9 is net nie reg gekry het nie, en dan met die graad 10, 11, 12 mik ons vir 2 onderskeidings per kandidaat. Dis 'n wesenlike hoeveelheid. Ek sê, jy sê dit gee regtig die kwaliteit van die uitslaag, en ek is baie trots om te kan sê die matrikulante het dit wel bereik met hulle kwartaalpunt. Dames en heren, wat weer eens vir ons sê, ek dink dit gaan goed met ons matrikulante op hierdie stadium, en daar's 'n klomp wat baie hard werk en wat regtig akademies op pad vorentoe is. Met dit in gedagte kan u gerus weer u kind se rapport vat en bietjie gaan kyk na wat is jou kind se
gemiddeld vir 'n vak en wat is die kursus gemiddeld, die res van die matrikulante? Wat vir jy sal aanleiding gee van, is jou kind besig om bo gemiddeld of onder gemiddeld te presteer? En dan denk ek, moet jy bietjie jou kind se vermoë ook op die tafel sit om te sê, is dit realisties met jou kind se vermoë al dan nie? Dames en heren, die agterstande van 2020, sal jy baie in die nuus van lees en vir al die departement van basiese onderwijs verwijs heeltyd terug daarna. By NAS is ons nog steeds van mening, excuse, dat daar nie so seer akademiese agterstande is nie. Die werk is gedek, ons het die werk in graad 11 afgehandel wat ons moes afhandel, en ons is tevrede met dit wat gedoen is, die basis wat gelees. Ons gaan wel hierdie jaar baie meer klem lê op die hoër orde vraag, en dit gaan bietjie gepaard met akademiese afrigting na eksamen toe, maar dit is maar typies deel van 'n matriek syllabus. Daar's wel agterstande in vaardighede, dames en here, in lees. Ons vind dat matrikulante se probleem lê meer in lees as in die beantwoording daarvan. Sodra hulle mooi verstaan wat hulle lees, dan is die kennis daar, dan kom die antwoorde reg, maar partykeer antwoord hulle een ding wat glad nie die vraag is nie. So die antwoord is irrelevant op die vraag wat gevra is, en dit gaan oor 'n lees onvermoë wat hulle het. Dan tydsbeplanning en tydsbestuur, vooral toe die sport nou bietjie weer teruggekom het, dames en heren, het ons nogal gesien, die matrikulante se lippe het begin bewe, toe hulle tussen al die sport deur en die ekstra klasse en al die huiswerk en die toetse nog hulle pad moes vind. En dit is 'n vaardigheid wat hulle moet aanleer, en daar is een manier, jy moet in die diepkant inspring en jy moet leer swem. So, ja, aan die een kant is ek jammer saam met u dat die sport af is, dat hierdie vaardigheid dan nou weer bietjie op sy geskuif word. Aan die ander kant, soos die hoof gesê het, dit gaan geleentheid gee dat hulle kan lekker voorberei vir 'n Junie eksamen wat voorlê. Dan die hantering van volumeswerk, veral in 'n graad 12 jaar, dames en here, gaan ons die trap nou bietjie klim met die hoeveelheid werk wat vir die Junie eksamen nodig is. Vir die rekord eksamen skryf hulle in meeste vakke letterlik oor 2 jaar se werk, die graad 11 en die matriekwerk. En dan natuurlik in die eindeksamen presies dieselfde hoeveelheid, so hulle gaan 2 keer dieselfde reisies hardloop, en die resep is dat hulle met die tweede keer dan nou die beste gaan presteer. Dan selfwerksaamheid, dames en heren, die vermoë van matrikulante om die ekstra myl te stap. Net die huiswerk doen en voorberei vir môre is een ding, maar daai ekstra myle van vraestelle uitwerk wat nie van die onderwyser se kant afkom nie, maar wat nodig is vir 'n Junie eksamen, vir 'n rekord eksamen. Dit is die ekstra myle wat gaan maak dat jou kind sukses gaan hê, al dan nie. Kom ons praat gou 'n bietjie oor die Junie eksamen. Dames en here, volgens die departement van basiese onderwys, en u gaan dit baie in die media sien, is daar geen Junie eksamen nie. Dit is ook so op ons jaarbeplanning dat daar nie 'n Junie eksamen soos in die verlede gaan tel nie. Maar dames en heren, ons besef die belangrikheid van 'n Junie eksamen. En het die skool doelbewus gaan planne maak om te sien hoe kan ons 'n Junie eksamen wel inwerk, want ons het laas jaar beleef wat was die leemtes en hoe die kinders gesukkel om sonder 'n Junie eksamen in die rekord eksamen en dan nou in die eindeksamen regtig koers te kry. En daarom gaan ons wel 'n Junie eksamen skryf, maar ons het so 'n middelpad plan gemaak. Dames en here, ons gaan in 'n 2 weke in 2 dae gaan ons met die graad 10 tot 12 eksamen skryf, beteken ons spaar amper 2 weke se onderrigtyd wat meer tyd gaan gee vir inoefening, vir afrigting, vir afronding van die matrikulante, maar dit gaan ook genoeg kans vir hulle gee om bietjie volumes werk te hanteer. Dames en heren, daar staan die datums, die graad 8 en 9's gaan daar die tyd skryf, die 7de tot die 15de juni, terwyl die graad 10 tot 12 voluit gaan klasdraf. En dan, wanneer die matrieks graad 10 tot 12 dan nou gaan sit vir hulle eksamen, gaan hulle natuurlik of bloktyd hê as hy nie skryf nie, of by die skool wees om te skryf, terwyl die graad 8 en 9's dan weer gaan klasdraf. Dames en heren, die afbakenings is verlede Vrydag aan die kinders uitgedeel. Sou u kind dit dalk nie gekry het nie, is dit op die D6 beskikbaar, so ook die rooster, wat hulle asseblief nou al kan begin beplan voor. 1 vraestel per vak, nie soos in 'n gewone eksamen 2 of in selfs party vakke 3.
vraagstellen nie, net een vraagstel, maar die punten vorm deel van die assesseringspunt van die jaar. In meeste vakke gaan dit die mini-examen 2 vervang. In partijvakke, jy gaan nou sien, is daar wel nog een mini-examen 2, want hulle het 3 assesseringspunte nodig, en daarom gaan hierdie dan 1 daarvan uitmaak. So nergens is dit een mors van tyd, en die kind gaan leer, maar die goede gaan nergens tel nie. Die werk wat die kind nou onder die knie kan kry, gaan soveel baie beteken vir een rekordexamen en natuurlijk vir een eindexamen, dat, dat die moeite werd is om nou lekker hard te werk daaraan. Dames en heren, die pad na akademiese sukses, daar is verskillende stappe in die leerproces en het hang nog bietjie af van verskillende vakke ook. Maar ek wil hier sê die generiese antwoord in meeste vakke. Stap 1, leer al die werk, doen die oefeninge, gaan deur al die extra aantekeninge wat die personeel gegee het. Stap 2, begin vraagstelle uitwerk. Of die personeel dit nou gee, en of jou kind dit op sy eie doen, maar dan moet vraagstelle uitgewerk word. En stap 3, werk vraagstelle uit teen tyd. Want dit is waar een kind by een examenlokaal uitstap en sê, mama, gee die vraagstel nou vir my, ek kan alles doen, ek het alles geweet, maar toe ek in die vraagstel sit, toe raak my kop door mekaar en toe kon ek niks antwoord nie. Dit is omdat die druk van tyd een kind sy keel laat toetrek en dan kom die regte antwoorde nie op die papier uit nie. Dames en heren, vraagstelle en memos is beskikbaar, daar gee ek vir jy die webtuiste. Dis die departement van onderwijse webtuiste, daar is een goeie Afrikaanse drop-down wat sê curriculum, en dan sal jy sien, daar is een wat sê NSC examens, en daar is al die vraagstelle en memos vanaf 2008 vir al die vakke beskikbaar. En ek wil vir jy sê, as jy kind kan begin terugwerk van 2020 af, ek sal jy sê, teen een rekordexamen, kon sê teen een eindexamen, as jou kind een 10 na een 15 na een 20 vraagstelle kon uitgewerk het per vak, dan behoort jou kind een baie goeie idee te hê van wat is die formaat van vraag, wat is die vlak van vraag wat hulle gaan vraag, hoe lyk memos, waarvoor, wat moet ek antwoord om punte te kry, dan is hier een daai type africhting is nodig in een matriekjaar. Ek wil jy herinner aan die akademiese ondersteuning wat die skool vir jy bied. Wiskunde Akademie, daar is verskillende sessies wat aangebied word, wat jou kind gratis kan gaan bywoon, om seker te maak die wiskunde is op standaard. Net so vir die Wetenskap Akademie, buiten die extra klasse wat gereël word, gaan juffrou Desiree Hatting, het een Wetenskap Akademie tyd uitgesit vir matrikulante, waar enige matrikulant kan instap en vraag kan vraag of goede wale vashak, asseblief gebruik dit. Dan, dames en heren, die leesprogram wat die kinders in graad 8 en 9 gevolg het, is ook beskikbaar vir die graad 10 tot 12. Daar is een koste aan verbonde, maar asseblief laat jou kind uitkom by juffrou Catherine van Wyk, sy is in beheer daarvan, en die leesprogram kan jou kind thuis dan nou volg, een program wat outomaties sy leespoed en sy leesbegrip aanpas, soos wat jou kind beter word, en dit is die selle leesprogram wat tikkies en pikke onder andere gebruik. So dit sal sommer een goeie oorgang wees na universiteit toe, as jou kind daarby kan betrokke raak. Dames en heren, oor winterskool, is daar maar onsekerhede oor watter kant toe gaan die dinge en hoeveel is ons toe, byvoorbeeld nou die sport. Op hierdie stadium is daar verskillende werkswyses wat verskillende vakke wil volg. 1, partyvakke sê, met die extra onderrigtyd wat gewen word, gaan hulle genoeg tyd hê om in klastyd die winterskool af te handel en hersiening te doen met die kinders, hulle gaan die additionele ure vereis dat die kinders hoef in te kom nie. Dan is daar partyvakke wat voel, hulle wil graag een lenteskool eerder aanbied, as die werk lekker onder die knie lê, dat hulle dan die kinders afrond op pad na eindexamen toe. Dan is daar vakke wat gedifferentieerd wil werk om te sê, maar hulle wil verskillende sessies aanbied vir presterende en onderpresterende leerders, want hulle wil op elkeen een spesifiek fokus om seker te maak die kind kry die maksimum voordeel. Op hierdie stadium, die wiskunde, die wetenskap en die rek het datums vastgemaak en hierdie datum sal binnenkort na jou kind toe uitgaan, waar jou kind dan nou kan kies, wil hy betrokke raak, al dan nie.
Dit is niet verplichtend nie, maar ik kan het baie, baie sterk aanbeveel. Dit gaan oor afronding, dit gaan oor inskerping, dit gaan bietjie oor hersiening, dit gaan oor hoër orde vraag, dit gaan oor die examen africhting waarvan ek gepraat het. Dames en heren, die dag waar die examen, die juni assessering vir die kinders klaarmaak, die vrijdag, middag wil ons graag begin, dit gaan aan tot die middag laat, 4:45, die zaterdagochtend tot so 2:15 se kant, dan die maandag en dinsdag, na skool, van 2:30 af, tot 7:15 die maandag en die dinsdag. Dan gaan daar in wiskunde en wetenskap, behoort jou kind dan 6 sessies te hê van 1:15, wat vir ons net so by 8:00 gee, wat een kind dan nou gaan extra wiskunde en wetenskap klasse specifiek hê. Dan die rek vat dan oor die woensdag en die donderdag, die 7 en die 8ste, ook van 2:30 tot 7:15, al 2 dae, dit gaan vir hulle 6 sessies gee, net die 1 vak, en dames en heren, die vrijdag die 9de sluit die skool, die vakantie op hierdie stadium, dames en heren, is daar nie vakke wat de aanduiding geet, wat hulle gaan klas gee nie. Een, dit is een kort vakantie, so die gevoel was, hulle is bang dat die kinders dalk nie gaan wil kom in die vakantietyd nie. En twee, ons het nog die uitsluitsel gekry van wat er personeel betrokken is by die herexamen se nasie nie. Herexamen van laasjaarse matrieks wat nou plaasvind, moet die vakantie gemerk word en ons voorsien dat de klomp van die personeel wel daarby ingetrek gaan word en dan gaan ons personeel nie beskikbaar wees om winterskool aan te bied nie. Ek wil vir jy sê die mini-examen rooster is reeds versprei, alhoewel dit in 'n mindere mate vir die matrikulante van toepassing is, eintlik net in wiskunde, IT en RTT gaan hulle 'n mini-examen ook nog skryf, omdat hulle meer assesseringspunte nodig het vir die jaar, as die ander vakke. Dames en heren, ek wil sommer ook sê, voordat ek vergeet, dis nou 'n goeie tyd, buiten al die ander stappe wat die hoof na verwys het, as u kind belangstel in 'n beurs, dames en heren, baie van die maatskappye se beurse sluit al, teen einde juni. So moet nie ding dat u gaan oktober maand eers gaan bietjie aansoek doen daarvoor nie. Begin nou al navraag doen en gaan Google bietjie die verskillende opsies, die rigting wat u kind wil doen en vind uit wanneer sluit beurse. Oor afwesighede, dames en heren, asseblief laat weet my as jou kind gaan afwesig wees. Ons teken dan so op die stelsel aan. Daar is een maksimum hoeveelheid afwesighede volgens die departement van basiese onderwys, wat een matrikulant mag afwesig wees voordat hy geweier kan word om 'n eksamen te skryf. Nou, hopelijk gaan ons nie daarby uitkom nie. As ek sien die kind begin naby kom, dan gaan ek die definitieve lui gee. Asseblief, moenie dat jou kind onnodig afwesig wees van die skool, as daar nie siekte of so op die tafel is nie. As jou kind nou siek is, asseblief stuur my ook die doktersbrief, dat ons dit so kan aanteken, dat as daar navraag van die departement se kant af is, dan kan ons vir hulle die bewyse gee om te sê, maar die kind was wettiglik siek gewees. Dames en heren, 8 weke, 40 dae, voordat jou kind begin met rekordeksamen. Min dae vir die syllabus om voltooi te word, dis hoekom personeel op hierdie stadium druk en hoekom hulle werk dat die spoegspad, want die tyd is maar min. So asseblief, benut maksimaal die 40 dae deur u kind in die klas te hê. Rekordeksamen datums, daar staan hulle dames en heren, 23 Augustus tot 23 September. Let op dat daarna is daar nog 1 week se skool, die kinders gaan nie af hê nie. In die week gaan ons dan al begin om die vraestelle terug te gee en die memoranda te bespreek, leemtes dalk gou weer bietjie aan te spreek, die vangplekke uit te wys. Tussen rekord en eindeksamen in die 4de kwartaal voorsien ons bitter min dae. Traditioneel is daar letterlik maar 3 of 4 dae en dan begin die eindeksamen. Dames en heren, daar is nog geen amptelike datums vir die eindeksamen beskikbaar nie. Die oomblik wat dit is, sal ons dit deurgee vir u. Indien jy akademiese bekommernis het, dames en heren, asseblief kontak vir my, die graadvoog, dat ons bietjie verslae oor die kind kan kry, kan terugvoer kry van personeel af, dat ons 'n sinvolle gesprek kan hê. Moenie noodwendig wag dat ek u skakel nie. Ek kyk maar baie na die ouens wat naby in die draad boer en as u kind 'n 70 of 'n 80er persenter is en hy kry op hierdie stadium 50, so hy is net 'n onderpresteerder, dan is hy nog eintlik veilig in terme van dryp, maar is ver van waar hy moet wees, en asseblief
kom sien my, laat ons kan, saam met jou kind, kan planne maak, die tyd is min, en die sertifikaat is steeds die moeite werd, ongeag wat dalk in die media staan, of wat die algemene woord daar buiten is, een matrieksertifikaat is die moeite werd, en die beste moontlike sertifikaat is nodig vir jou kind. Dankie vir die geleentheid, wat ek gehad het om met u te kom gesels, as daar enige vraag is, geef ons deur, en ons kom gerust terug na u. Baie dankie. Goed, excuse toch, dankie. Meneer Willy, het lijkt mij of ons net een vraag het. Meneer Hatting het net ingeskyf om daar die vraag te beantwoord. Ek gaan houwe randig van hom. En dan wil ek so net van my kant af dan slaan sê, baie, baie dankie vir allemaal van u wat teenwoordig was vanavond. Want uit die aard van die saak, as ons die vraag klaar geantwoord het vanavond, dan is dit die einde van die vergadering. So as u dan voel u wil reeds afteken, is u welkom en ek hoop u te veilig en geseënde aand en weer eens dankie dat u was. Ek gee gou oor aan meneer Rating weer. Baie dankie meneer, dames en heren, die vraag gaan oor matriek afskeid, die vraag wat gevra is, en dat gaan oor, is daar min of meer indikasie oor hoe laat, dames en heren, die matriek afskeid, soos u weet, traditioneel, is daar een gedeelte waarby die kinders aankom by die matriek afskeid, jy weet, by die plek waar hulle matriek afskeid hou, so dit, die kinders kry een bepaalde tyd, van omtrent so 2 ure na 2,5 ure, wat hierdie aankoms en bekendstelling en dies meer verwelkoming duur, en dan daarna, dan is daar eerste geleentheid wat die funksie self begin. So, ons het nog nie die fynere besonderhede van al die beplannings nie, maar wat ek wel weet, is dat dit waarschijnlijk hierby 3 uur, tussen 3 en 4, gaan die ouwens begin aankom by die plek waar ons hulle ontvang, met hulle verskillende voertuie, en dan daar vanaf die matriek afskeid verder beweeg. Ons het een gesprek gehad, meneer Van der Merwe, het een gesprek gehad met die graad 12's, om te sê op hierdie stadium, terwille van COVID, terwille van veiligheid, haalbaarheid, oorweeg ons het baie sterk, om die aanvanklike aankoms van die matrikulant met sy of haar metgesel en die voertuig by die skool te doen, wat dalk vir ons dan 'n geleentheid kan gee om ouers op 'n manier betrokke te kan kry, om vir hulle die geleentheid te kan gee om dalk hierdie hele ding te beskou waar sy kind aankom en van die vriende aankom en dies meer, en dan die aankoms by die skool en dan hiervan af na die plek van waar ons die matriek afskeid aanbied, waar ons hulle dan hier vanaf met busse so en toe gaan vervoer. Dames en heren, dis waar ons op hierdie stadium aan dink. Die matrikulante het nou een kans om bykie hulle gedagtes daaroor te laat gaan en dan bykie ons terug te rapporteer hoe hulle daaroor voel. Maar dames en heren, dit gaan het vir ons dalk moontlik maak om te sê, in hierdie uur kan ons soveel ouers dalk die geleentheid gee om deel te wees van die aankoms, dan met hulle gaan, dan kan ons die volgende groep ouers dalk weer een geleentheid gee om deel te wees van die aankoms, om dan jou kind te kan sien, en so meer. So, ek raai, as ek moet sê, die tussen 3 en 4, hoor die eerste matrieks aan te kom, dan ontvang ons hulle, dan gaan ons hier vanaf een busse na die plek toe waar ons hulle heen vat, en dan, dames en heren, uit die aard van die saak sal ons met hulle ooreenkom, oor wanneer ons klaarmaak daar, bring ons hulle weer terug tot by die skool, en dan hier vanaf sal hulle dan deur u as ouers weer gekry word, of watter reëling u ook al met hulle het. So, dis die vraag wat daar was. 31 juli gaan ons probeer matriek afskeid hou, en ons kyk so hier tussen 3 en 4 die middag, begin die aankoms, en dan gaan ons daarna na die aand toe, waarschijnlijk maak ons weer in die orde van ek skat, 11 uur se kant maak ons klaar. Dames en heren, oor matriek afskeid, ek sien nie dat ons iets anders kan sê nie, het die ouwens my gehoor, ja, goed, dankie vir jou aandag, as daar nie een verdere vraag is nie, dan maak ons daarmee vanavond klaar. Baie sterkte, geniet die aand, baie dankie.